Dames en here, baie welkom by die amptelike perskonferensie van die seisoen 2 boere van Moereboer. Ons het 28 boere, ons het 14 gevegte en ons het een kampioen waarvan die publiek gaan kan kies. Ek sal graag die vloer wil oopmaak. Mariska Koetserie van die Citizen Koerant. Dani Visser, Guggelvrug. Sê vir ons bietjie daai inspirasie agter daai naam en as jy in die kruit begin guggel, beteken dit jy gaan nou eers begin pret hê of is die fight dan verby? Ja, die naam kom van ek lag maar baie, ek lag. Ja, elke dag mens moet maar lag. Die vrug ons boerbedrywe in die Wes-Kaap. Ja, ek dink daai aand ek dink ek sal maar lag lag inkom en lag lag uitgaan. Ek is Megan van Yeet. Ek het 'n vraag vir Jannie Stander. Wat is die een ding wat niemand van jou sal raai as jy in hierdie ring inklim nie? As ek moet, sal ek sê spoed. #PietsVisits. Vincent, my vraag is natuurlik vir jou. Maak lyk omtrent soos 'n bil. Dink jy nie is bietjie te kort om so 'n bil van die Vrystaat aan te vat nie? Ek gaan die bil by die horings vat, pappa. Lukas Witspinner de Kok. Kom 20 September, dink jy dis belangriker om fiks te wees of is dit belangriker om 'n hond te wees? Ek dink is definitief belangriker om 'n hond te wees. Veral as hierdie kleiner ouetjie in die fight is. Klink soos 'n Laagveld man daar. Gerrit, nie Etienne Engelbreg. Tier het bietjie vir die bulle gespeel. Dink jy dit wat hy daar geleer het by die bulle, gaan dit hom help in die hok September? Tier het op hoë vlak sport gedoen wat definitief beteken dat sy kop sal reg wees. Maar hy het nou daaraan geraak vroeër. Ons kom van die Laagveld af, daar ketier. Dis maar net 'n baie gepratery, maar ons sal maar in die ring praat. Erik, hoe gaan die fight beloop vir jou? Ek weet nie, ek dink nie dit gaan baie lank aanhou nie. En dan JP, wat is jou vooruitsig vir die fight? Nee, ag, ek dink dit gaan redelik gemaklik wees. Is tog nie my eerste rooi kop nie. Ja, en Hendrik Strandlyf. Ons hoor hierdie jaar is dit Moereboer en volgende jaar Boer soek 'n vrou of het intussen verander. Het lyk asof die moereboer die nuwe boer soek 'n vrou is. Karel, as daar nou een persoon is van jou span wie jy nooit sal wil beklei nie, wie is dit? Okay, dis 'n moeilike vraag want ek sien eintlik kans vir enige iemand. So. Tier, ons almal weet jy het professionele sport gedoen. Dis in jou wese. Sê vir ons, hoe voel dit om te weet dat jy kan amper mantel dra vir jou span? Ek gaan maar net in die ding in en doen my ding elke dag. En as ek 'n voorbeeld kan wees vir my spanmaats, is dit net 'n goeie ding. Werk hard en ons is daar om die fight te wen, die hele span. Sias, vertel ons bietjie, hoe was hierdie proses? Ek maak seker ek doen my voorbereiding reg. Ek doen dit elke dag en so gaan ek aanhou met dit. Dis nie 'n ander sport nie. Jy gaan nie daarso speel nie, jy gaan fight. Gerrit, gaan die Moereboer wen? Jou confidence lê in jou voorbereiding en daaroor is ek baie confident. So ek dink die kans is goed. Boere, baie baie dankie. Ons gaan gou-gou final face-offs doen. Erik de Jager teen JP de Klerk. Hierdie is julle laaste face-off. Marinus Gous teen Ian Janse van Vuuren. Chris Delport en Louis de Beer. Wynand Alwynstein teen Danys Snyman. Martin Beyleveld teen Christo de Kok. Jean-Pierre Zietsman teen Jannie Stander. Daardie Visser en Jaco van die Kerk. Franco Kasselman teen Kabous Engelbreg. Mark Cockcroft en Vincent Paul. Junior Burger teen Jan Hendrik Snyman. Karel de Win en Sias Greiling. Louis is ongelukkig by die hospitaal, maar gelukkig nie vir 'n besering nie. Bernard Erasmus, jy kan vorentoe kom. Baie geluk aan Louis Grey, hy het sopas pa geword. Daniel Miller en Lukas de Kok. Tier Schoeman en Gerrit Engelbrecht. Dankie aan al 28 van ons boere. Ons waardeer julle regtig ongelooflik baie en ons sien julle op die 20ste September waar ons uiteindelik kan appels gooi.